92 mense is vir openbare geweld in hegtenis geneem tydens dienslewering betogings in Tembisa aan die Oosrand. 'N Polisiekaptein, Pinkie Ntsinyana, sê inwoners van Ivory Park het paaie met brandende buitebande en klippe versper. Sy sê 92 mense is in hegtenis geneem toe hulle opdragte veronagtsaam het om uiteen te gaan. Die mense het die polisie ook onder klippe gesteek. Die situasie het intussen bedaar, maar die polisie handhaaf 'n sterk teenwoordigheid. Talle gewelddadige betogings teen gebrekkige dienslewering het die afgelope paar weke in Tembisa omgewing plaasgevind met tientalle mense wat in hegtenis geneem is. Die polisie op Groblersdal in Limpopo het 'n 57-jarige boer in hegtenis geneem nadat hy na bewering 'n seun doodgeskiet het wat by 'n dam op sy plaas vis gevang het. 'N Polisiewoordvoerder, Ronel Otto, sê vier seuns tussen 14 en 17 jaar oud het gevlug toe hulle die boer sien aankom wat na bewering met 'n haalgeweer op hulle geskiet het. Otto sê die oorledene is in die kop getref. Sy sê een seun het geringe beserings opgedoen terwyl twee ander ongedeerd is. Otto sê die verdagte verskyn môre in die plaaslike landdroshof op aanklagte van moord en poging tot moord. Die minister van Energie, De Pio Pieters, het bevestig dat 'n tenderversoek vir die bou van 9600 megawatt se kernkrag teen 2030 deur die kabinet oorweeg word en minstens 1000 miljard rand werd kan wees. Dit sal die grootste openbare tender wees wat nog ooit deur Suid-Afrika uitgereik is. Vrae bestaan egter oor hoe Afrika se grootste ekonomie en die staatskragverskaffer Eskom die geld gaan bekom vir nuwe kernkragaanlegte. Pieter sê die regering het nog nie die finale berekeninge gedoen nie en sal eers bekend wees sodra die tender uitgereik word. Pieters is in Parys in Frankryk vir 'n vergadering van die internasionale energieagentskap. Die Padco busmaatskappy gee die toestand van die land se paaie die skuld vir sy busse se meganiese foute. 'n 115 onpadwaardige busse, waarvan 75 aan Padco behoort, is die afgelope 72 uur deur die departement van vervoer geskit. Dit is deel van pogings om padsterftes te verminder met die feestyd in die oog. 'N Woordvoerder van Padco, Repiri Motsaneng, sê hulle wag nog op verslae oor presies wat fout met die busse is sodat dit reggestel kan word. Dit is nie die eerste keer dat Padco se busse van die pad verwyder is nie. In die verlede is busse voorgekeer met verkeerde permitte en foute aan stuurmeganismes en remme. 'N tweede ligte vliegtuig het tydens opstyging in Botswana se Okavango Delta neergestort, maar al 6 mense aan boord is ongedeerd. 5 dae gelede is 8 buitelanders in dieselfde omgewing dood toe hulle vliegtuig tydens opstyging neergestort het. Die bestuurder van Delta Air, Kagiso Senwedi, sê die Suid-Afrikaanse vlieënier, 'n Namibier en 4 Franse toeriste word nou per boot na Mahung geneem. Senwedi sê die toeriste wou na hulle noue ontkoming nie meer vlieg nie. Die oorsaak van albei ongelukke word deur Botswana se Ministerie van Vervoer ondersoek. Kriketnuus: Spel is onderbreek weens 'n donderstorm in Centurion suid van Pretoria, waar Suid-Afrika teen Australië kragte meet in die eerste eendag internasionale wedstryd. Na 19 bulbeurte het Australië 96-1 nadat Suid-Afrika vroeër die lood gewen en die besoekers ingestuur het om eerste te kolf. Dale Steyn het die paaltjie van David Warner vir 20 lopies laat kantel. Ten slotte, weer die hoofnuus. 92 mense is vir openbare geweld in hegtenis geneem tydens dienslewering betogings in Tembisa aan die Oosrand. Ter aan die einde van die 5 uur nuus, die volgende bulletin hier by RSG is vanaand om 6 uur.